Die wêreld smag na eerlikheid. Die wêreld smag na opregtheid. Die wêreld smag na medemenslikheid. Die wêreld smag na mense wat skepend lewe om hulle omgewing en almal in hulle omgewing gelukkig en goed te sien. En toe kom Enya en Selwyn. Twee kinders van die lig. En tussen hulle twee doen hulle al hierdie dinge waarna die wêreld verlang. Wees net lief vir mekaar altyd. En my wens is, eintlik is my opdrag, leef uit wat in julle is. Verryk sodoende julle omgewing en al die mense met wie julle in aanraking kom. Liewe Enya, wie ek as 'n babatjie in my arms kon vashou en haar wieg tot sy in die slaap raak en ek die wonder van slaap in die gesig hier kon sien. En daarna kon ek volg hoe sy ontwikkel, hoe sy groei tot die mens wat sy vandag is. En Selwyn, met die eerste ontmoeting, die eerste groet, het ek in sy oë gekyk en ek het besef, hier is karakter, hier is integriteit. My en ouma Rita se gelukwensing op hierdie wonderlike dag in julle lewe word omring met liefde. En ons wens is dat geluk en liefde julle sal volg al die dae in julle lewe. En dan wil ek vir julle dit sê. Dit is vir my 'n groot voorreg om hierdie dag saam met julle te beleef. Met baie liefde en nogmaals liefde. Om te trou is 'n reis van 'n leeftyd. Te trou en gelukkig getroud te wees, moet jy elke dag van vooraf verlief raak op mekaar. Hou julle huwelik op een ondersteuning. Love never fails.
elke dag eerst op te staan en vir jou koffie te maak in bed. Ek beloof om nie die klein goedjies wat jy doen te mis, soos koffie in die bed, my koele sak met snacks voor die troue of skottelgoed uitpak nie. Ek beloof om altyd na jou plante te kyk en vir jou blomme te koop net om hulle te woensig is. Ek beloof om altyd jou te herinner hoe ongelooflik mooi jy is. Voel jy nie so die dag nie. Liefdevol, sagge aard, eerbaar, hardwerkend en totaal en al my beste vriend. Ek beloof om 'n omgewing te skep waar jy jouself kan wees, sodat al daai eienskappe vir altyd reg sal bly. Ek beloof om elke dag vir jou te bid, maak nie saak in watse omstandighede ons is nie, elke liewe dag. Ek beloof om saam jou huis te bou, waar ons gelukkig sal wees om terug te kom na 'n lang dag se werk, waar ek en jy sal vrede vind. As dit die Here se wil is, beloof ek om ons kinders en gesin eers te sit bo alles. Maak nie saak wat op ons pad kom nie. Ek beloof om ons liefde so sterk te hou en 'n huis te skep, waar ons kinders ten volle al daai liefde sal ervaar. Jy het dit ook in jou nou gesê, so dis goed. As gevolg van jou weet ek wat onvoorwaardelike liefde is. Ek beloof dat ek jou altyd die liefde sal gee wat jy verdien. Ek het in Januarie een van die beste besluite gemaak deur jou te vra om te trou. En alhoewel dit een van die grootste besluite is wat mens kan maak in mens se lewe, was dit vir my die maklikste. Sun is shining
beloof om elke dag eers op te staan en vir jou koffie te maak in die bed. Ek het nie gedink dit gaan so reaksie. Dit is regtig nie so skryf. Going for that kiss, go for it. Nee, dat was nie mooi nie, dit was nie mooi nie. That's mooi. Like beautiful. Ek beloof om na jou te luister wanneer jy groot woorde soos paracetamol en 'n tablet gebruik wanneer jy my vertel van jou dag. Give hom 'n lekker soen. Lekker sloop. Nee. Okay. Nee. Lekker stadige beweging. Okay, one more kiss. Ek beloof ook om vir jou lekker kos te maak en te vra of dit lekkerder is as jou ma se. En laaste, en deze groot pinky promise. Met my pinky promise. Beloof ek dat ons vir Benji nog 'n hondmaatjie kan kry.